The next verse he says, listen, take my yoke onto you. Because with my yoke you will get rest. So die Here nooi ons uit, he invites us to come to him. And then he says, listen, take my yoke, put it on you. So wat gebeur? Dis 'n harnas. Dis jou harnas wat jy die hele lewe deur gaan trek. Hy sê, vat my harnas en sit my harnas op jou. So wat gebeur met jou harnas? Jy moet my trek en jy gee hom vir die Here. En Jesus gaan met jou juk loop en jy gaan met Jesus se juk loop. Maar Jesus het klaar die prys betaal. Hy is slaafvry. Als is klaar oorwin, so wanneer jy met Jesus se juk begin loop, loop jy in oorwinning. En al wat het is, is 'n invitation. Kom na my toe, vat my juk. Wie van julle voel daai tensheid in julle skouers? Steek af my hande op. Gooi julle hande. Here, wie kan ons? Kom gou vir my vorentoe. Miskien moet jy jou self hoor. Wat gaan jy vir julle demonstreer waar God se woord? Kom ons raak ontslaaf. Is jy reg om jou juk vir hom te gee? Christus, Here, elke vesting, elke strongel wat nou oop is, breek ons af in die naam van Jesus Christus, Here. Ons was hierdie gedagte skoon met die heilige bloed van Jesus Christus, Here. Lord, take a yoke. Lord, give you your yoke, Lord. We transfer, Lord. Ons breek al juk nou af in die naam van Jesus Christus. Ons breek al laste af in die naam van Jesus Christus. Elke vesting, elke oop deur van die bose. Oop, breek nou in Jesus naam. Breek, jy is vry om die Here te dien, jy is vry om die Here te ontvang. Spirit of peace, come out, Here. En die denke doorgaan toe, ons was hier die denke, skoon die heilige bloed van Jesus Christus, Here, ons dankie, ons prys u daarvoor, Here. Die heilige gees vul aan hom vars, en vars, en brand dat skoon van binne op my, Here. U maak vry, jy is een vrymaak, Here. U sê die voordeel, u sê vrymaak, sy hart, Here. Ons dankie dat sy vry is, ons dankie, Here, dat sy hulle ontvang, ons dankie, Here, dat sy u kan dien, nou, dat wacht dat, is my skoon, en op is haar denke, is vry, en ek denk, en ek denk nie meer, mag om iets is, hulle vir, als in my, van Jesus Christus, Hoe voel jy? Okay. Die woord van God moet gedemonstreer kan word, ons moet dit net kan preek nie. Want God het nie net, Jesus het nie gekom en gepreek nie. Jesus het mense gekom en vrygemaak en aangeraak. Ons moet ons juke vir die Here Jesus Christus gee. En ons moet nie bang wees om dit te doen. Ons moet nie bang wees om die onbekende in te beweeg nie. Jy weet, ons het laasweek die Here vir ons die deur oopgemaak deur ons uit te stuur na die mense toe, want as die mense moet uitnou na vore te kom, dan gaan hulle bly sit. Want hulle is bang vir die onbekende, hulle is bang om vry te kom, hulle wil eerder daai klein tassiekie saam met hulle dra, daai juk op die skouer, dat die, voel jy beter, voel jy regtig beter, baie beter, is die juk gelig, amen. Kom ons gee vir die Here 'n groot prys, asai.